Goeienaand allemaal. Welkom bij vanavondse Pinksterdienst. Ons gaan hierdie week, die hele week stilstaan bij die 7 metaforen op die mozaïekbeeld voorop die kerkgebouw. Iets wat ons elke dag naar kyk en sien. Ek wil jullie toch uitnooi om iewers in die week voor die kerk te gaan staan en net weer naar die kunstwerk te kyk. Dit is regtig mooi. Dit is regtig mooi om te zien hoe iemand hulle talente gebruik het om so iets te skep. Ons thema vir hierdie jaar is van uitgooi na lewe gee. Ons gaan volgende Sondag die thema mooi saamvat. Voordat ons by die samenvatting kom, denk ek is het nodig dat ons net eers een paar metafore met mekaar moet deel. Vanoggend het ons gekyk na die morester. Ons het gehoor dat die morester ons herinner aan twee werklikhede. Die niet wees deur Christus en dan hier die niet wees wat vir ons richting gee waant ons op pad is in die lewe. Vanaand se thema handel oor die stad. Maar voordat ons met die diens begin, kom ons raak in stil en ons vra die Here se seën oor dit wat ons vanaand gaan hoor. Here, dankie dat ons in U teenwoordigheid kan sit. Here, dankie dat ons deur middel van 'n kunswerk opnuut kan leer en bewus raak van U teenwoordigheid. Dit wat U deur ons wil doen, dit wat U vir ons wil gee, die beloftes. Here, help ons om vanaand ook te hoor dit wat U met ons wil deel. Dankie Here, dankie dat ons nog kan kerk hou op hierdie manier en dat ons toch nog opgewonde kan raak oor U koninkryk. Ons loof en prys U naam, Here. Amen. Voordat ons begin met die amptelike diens, kom ons gee weer vir Benny 'n kans om sy drie vinnige feite met ons te deel. Alboe julle, hoop julle het gister nog antwoorde gaan Google. My pa sê, jy moet nie alles op Google glo nie. Anyway, hier is vandag se drie vinnige feite oor stede. Hulle sê daar is 10.000 stede in die wêreld. Die helfte het nie eens 40 jaar gelede bestaan nie. Suid-Afrika het net 8 stede. Weet julle wat hulle name is? My tong is nou geknoop. Suid-Afrika, ek dink my tyd is nou klaar. Julle moet dit maar gaan Google. Die dominee sê, ek praat te veel, asof iemand vir hom luister. Groete julle! Baie dankie Benny vir jou drie vinnige feite. Ons waardeer jou energie ontsettend baie. Ek stem saam met jou pa, ons hoef nie alles op Google te glo nie, maar daar is toch baie wyshede wat Google ons ook mee help. Soos die inligting wat jy gekry het oor die stede van die wêreld. En ons gaan vanavond ook dan nou stilstaan by die metafoor van 'n stad. Ons lees daarvan in Openbaring 21 vers 9 tot 27. Maar ons gaan spesifiek stilstaan net by vers 10, omdat dit die vers is wat gebruik word om die beeld van die stad op die mozaïek kunstwerk te verduidelik. Johannes skryf die volgende dan oor hierdie stad in Openbaring 21 vers 10. Hy sê vir die oorspronklike lesers die volgende: Ek is toe deur die Gees meegevoer en die engel het my na 'n groot hoë berg toe geneem en die heilige stad Jerusalem vir my gewys wat van God af uit die hemel uit afgekom het. As jy die res van vers 21 lees, sal jy hoor hoe die stad lyk. Johannes omskryf dit in baie detail. Maar ons moet verstaan dat in die agtergrond van hierdie teks is daar twee werklikhede wat ons in ag moet neem. Ja, daar is soof 'n toekomsgerigtheid in die teks, maar kom ons verstaan eers die twee werklikhede agter die teks. Aan die een kant is die Romeinse Ryk. Dit word baie sterk deur Johannes in Openbaring 18 omskryf. Johannes sê die Romeinse Ryk is totaal en al immoreel en Johannes beweer dat hulle begrafnislied eintlik al reeds gesing word. Met ander woorde, dat die Romeinse Ryk eintlik al besig is om onder te gaan.
Dis die een kant. Aan die andere kant is die gemeenskap van gelowiges. Johannes omskryf dit as 'n stad met baie geluk en sekuriteit. 'N Stad wat in die teenwoordigheid van God leef. En hier volgens beweer Johannes dat die oorspronkelijke lesers van die brief 'n keuse gehad het om dan te kies tussen hierdie twee werklikhede. Hulle kan kies om in die Romeinse Ryk te gaan bly, in Rome, in zichzelf, haar lekker leefstijl te handhaaf, te volg en deel te vorm van haar ondergang. Of hulle kan volhou om dit te vermy om 'n beter uitkomst te ervaar. Die uitkomst is die beloofde stad. Johannes probeer deur hierdie twee werklikhede die lesers oortuig dat volharding beter is, dat die opsie om te volhard die beter opsie is. Johannes gaan dan verder en hy omskryf dan hierdie stad, die uitkomst van hierdie volharding. Hy gebruik woorde soos hoë mure, hekke wat altyd oop is, goue strate, alles metafore wat baie aanloklik sal klink vir die oorspronklike lesers. Teoloog beweer dat hierdie metafore alles te maak het met gemeenskap, 'n gemeenskap van gelowiges in die teenwoordigheid van God, die sekuriteit van gemeenskap, die belofte om vrylik God te aanbid in 'n tydperk waar Christene vervolg was, die belofte om volgelinge van Jesus te wees, in Godse teenwoordigheid. Wat Johannes die gelowiges mee uitdaag is om te volhard, volhard in dit waarmee hulle sukkel, volhard in hierdie geloof, want daar is 'n uitkoms, volhard dit waarin julle glo. Want die uitkomst is hier die beloofde stad, die werkelijkheid van vrede, rus en stilte in Godse teenwoordigheid. Hoekom hoor ons vanavond hier die skrifgedeelte? Hoekom hoor ons vanavond hier die gedachte van een beloofde stad? Want in ons eie leven sit ons ook soms met hier die koninkryke wat ons van onszelf opbou, hier die koninkryke wat eindelijk maar net een keuse is van een bepaalde leefstijl. Maar aan die andere kant is daar hier die andere realiteit, hier die beloofde realiteit. Maar die verskil tussen die twee is volharding. Die geskiedenis wys vir ons dat die Romeinse Ryk geval het, en nog baie ander ryke na dit ook. En 2000 jaar later is die Christelike geloof nog sterk aan die gang. En dit omdat mense volhard het, gelowig is. Miskien moet ons iets hieruit leer. Ons omstandighede lyk ook nie altyd great nie. Ons omstandighede is ook nie dit waarin ons noodwendig van hou nie. Maar deur Jesus Christus wat ons nuut gemaak het, kan ons volhard. Ons kan kies om te volhard met die liefde van God. Want miskien is dalk net vir ons 'n beloofde stad. Ons gaan weer een van ons gemeentelede 'n kans gee om vir ons iets te deel oor volharding. Kom ons luister nou na Liaan se storie. Wat is volharding? Vir my beteken volharding om uit te hou, om aan te hou, om nie moedeloos te raak nie. Hoeveel van ons het nie al in moeilike tye moed opgegee nie, negatief geraak nie? Of ons vra hoekom? Dis juist dan wanneer die Here wil hê jy moet volhard in jou geloof, volhard in jou gebed, vertrou op hom en glo. Ek het 'n boek gelees, Praying Circle Around Your Children, en daarin verduidelik hulle hoe die Israeliete om Jericho aangehou loop het en aangehou loop het in gehoorsaamheid. As hulle op dag 5 of dag 6 moed opgegee het, hulle die wonderwerk gemis. En daarom het hulle aangehou en op dag 7 het dit vir hulle gebeur. Dis wat God wil hê ons moet doen. Ons moet aanhou bid rondom ons Jerichos of rondom ons berg en ons pad. Ons moet volhard. Ons moet nie moedeloos raak en moed opgee nie. Daar's twee dinge wat ons kan doen. Ons kan tyd in sy woord spandeer. Ons kan glo en vertrou op hom en ons kan aanhou bid. Die Here ons probleme bid tot ons ander kant uit is. 'N Vers wat al baie vir my beteken het in die lewe is Psalm 27 vers 14 vanuit die Passion Translation. Here is what I've learned through it all. Don't give up. Don't be impatient. Be entwined as one with the Lord. Be brave and courageous. Don't lose hope. Yes, keep on waiting, for he will never disappoint you. En daarom wil ek in hierdie Pinkstertyd vir julle uitdaag om dit te doen. God wil hê ons moet wag. En terwyl ons wag, moet ons vertrou en ons moet glo. Ons moet volhard in geloof en ons moet volhard in gebed. En dan sal hy ons nie teleerstel nie. Hy wil alles ten goede laat meewerk vir ons wat vir hom lief is en wat in hom glo.
Kom, ons sluit ons oor. Heere, gee ons die kracht om te volhard. Om te volhard in geloof, Heere. Help ons om keuzes te maken voor U. Omdat die uitkomst net zoveel beter is, Heere. Die uitkomst van een beloofde stad. Stad met hoë mure, sekuriteit, goue strate, Heere. Wat eintlik een metafoor is van U teenwoordigheid wat ons oorweldig. Heere, help ons om hierdie toekomstgerigtheid te leef. Help ons om te volhard in ons geloof. Heere, alles maak nie sin nie. Ons stem nie saam met alles nie. Van ons kry swaar, van ons gelowiges word vervolg, Heere. Maar, gee ons die krag om te volhard. Want die uitkomst is beter, Heere. Amen.